Wat 'n fantastiese Kersoggend is dit nie. En ek weet daar's families en vriende is bymekaar vandag, eet lekker saam, vier fees. Maar in die proses wil ek jou vra om net op twee goedjies te fokus. En dit is dankbaarheid en liefde. Onvoorwaardelike liefde. Nou, onvoorwaardelike liefde beteken net een ding en dit is no judgment. En dit begin by jouself. Die mense se probleem is hulle is baie keer so hard op hulle self in hulle gedagtes. Ja, hulle het hierdie bravade na buite, maar baie keer of hulle is ontevrede met hulle lyf of hulle werk of hulle omstandighede. En ek wil vir jou vandag sê, vergeet daarvan en begin te besef jy is kosbaar. Jy is 100% die bron, deel van die bron en gaan in dankbaarheid. Kyk hoeveel keer jy vandag kan dankbaar wees en vergenoegd wees vir jou omstandighede, vir die mense om jou, vir jou vriende, vir almal wat omgee en lief is vir jou.